2020, our president announced a heavy hard lockdown. A few weeks after the lockdown started, Katrina called me and she said that there's a lot of people in her community that really suffers. And she's asked whether I can help to do something to get them to have at least one meal a day. Partykeer as ek so hier voor die deur sit, dan sien ek hier kom 'n ou af met 'n kilogram appels en 'n halwe broodjie. Dan dink ek by myself, ek wonder of hulle nou vanaand net dit gaan eet. Wie gaan kry en wie gaan nie kry nie? Toen ik die nood gezien werd in die plek is, toen ik een aand voor Elzerin gebel, toen vraag ik van Elzerin, maar kan ook een plan maken? Dus mensen en kinders wat bij je honger is. People of the community and the farming community especially started bringing potatoes and onions and meat. So het ons toe begin met sopkook. Elzerin het maar die goedjies gebring. In die eerste aand, toe ek nou begin kook, toe kry ek 40 kinders wat kom kos haal. En die tweede aand, was hulle seker so 'n stuk of 60, 70 wat die voor die hek kom staan. En dan gaan hulle lam lekker eet. We started providing meals 6 days a week for between 60 and 80 people. Most of the time, Katrina makes the food at her home, and evenings they've got something to eat. Dit laat voel my hart baie lekker. Nou slaap ek soms baie gerustiger, want ek weet ek het vanaand, misschien 70, 80 mense het ek vanaand 'n kosie gegee. Ik het daar van mensen. En ik is dankbaar voor die Heere van mij elke dag kraag heeft. En genade geef om die mensen te kan voeden.